Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Dikwels gebeur dit in die lewe dat mense druk op ons plaas om iets of iemand te wees wie jy nie is nie. Dit is egter uiters belangrik dat jy sal leer hoe om jouself te aanvaar en jouself te wees. Want God gaan jou nooit help om iemand anders te wees nie. Jy sien, mense gaan altyd probeer om jou te oortuig om dinge te doen soos wat hulle dit doen. Want almal dink maar dat die manier waarop hulle dinge doen die beste manier is. So wanneer iemand jou in 'n rigting probeer druk, kan jy net sê, dis 'n goeie idee. Ek dink ek sal dit probeer. Maar as dit nie vir jou werk nie en dit is teenstrydig met wie jy is, moet jy dapper genoeg wees om te sê, ek waardeer jou raad, maar ek voel nie dit is wat ek moet doen nie. Vat eienaarskap van jou lewe en moet nooit probeer om iets of iemand te wees wie jy nie is nie. Ons almal kan op enige gegewe oomblik iets in ons lewens uitwys waarin ons kan werk om onsself te verbeter. 'n Mens moet weet wat jou sterk en swak punte in hierdie lewe is. En ons het almal verandering in ons lewens nodig. Ons moet egter vir die regte redes wil verander. Wanneer ons wil verander, moet dit wees omdat ons meer soos Jesus wil wees. Nie omdat ons meer soos iemand anders wil wees, of omdat ons glo dat mense ons dan meer sal aanvaar nie. Baie mense probeer verander omdat hulle iemand se goedkeuring soek. Hulle probeer hulle persoonlikheid, belangstellings en selfs hulle morele waardes verander. En die ergste is dat hulle dit soms doen vir mense wat hulle nie eens regtig waardeer nie. Hulle is meer besorg om te wees wie ander mense wil hê hulle moet wees, as wat hulle besorg is oor wie God wil hê hulle moet wees. En so verloor hulle hulle hele identiteit in 'n poging om ander mense tevrede te stel. Paulus sê in Galasiërs 1 vers 10: Soek ek dan nou die guns van mense of van God? Of probeer ek om mense te behaag? As ek nog mense behaag, dan sou ek nie 'n dienskneg van Christus wees nie. Ons almal het dinge waarin ons moet werk. Maar moet nooit dit wegsteek wat God binne in jou geplaas het, net omdat mense nie daarvan hou nie, of omdat dit hulle ongemaklik maak nie. Want die waarheid is dat die mense wat jou werklik waardeer en liefhet, jou nooit sal probeer verander tot hulle eie voordeel nie. Here, help my om te wees wie ek werklik is en maak my vry van enige begeerte om iets of iemand te wees wie ek nie is nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.